Is 'n droë wêreld. Hier kry jy nie maklik fonteine hier. Soos hierdie soort fontein is amper 'n uitsonderlike affaire, 'n fontein ding is. Hy kom al geslagte en geslagte. Die ou mense ken hom almal. Maar fonteine is hier bitter bitter min geweest, maar in elk geval die mense het maar so klaar gekom op hulle primitiewe manier. Sy naam is Namus. Nou dis ding is dis Boesmantaal en as jy dit vertaal, dan beteken dit lekker drink. Maar is 'n besonderlike lekker water. Ons wêreld is mos nie oral ryk aan lekker water. Ons moet baie brak, maar die mense het hier baie, as dit getrek word, het hier baie mense het hulle hier gekom en het hier gekom staan, het hulle eers gewas, hulle het gebak en dan weer hulle het mos daai tye maan op die paaie gebly om ding as hulle getrek het. Nou dit was 'n plek wat hulle pal hier gekom en ding is. Hier word dit eers hulle wasgoed weer gewas oor die water lekker is. En so het die wêreld nou maar aangegaan. Hy was maar swak geweest, 'n bietjie water geweest. Toe wil my pa hom nou laat oopskiet met dynamiet, maar hier was 'n kleurling geweest, Hendrik Gifram. Hy het nou 'n lisens gehad om 'n dynamiet te skiet. Maar hy ding is, ag, hulle het nog nie 'n kompressor gehad om hier te gate te boor nie. Dan boor nou so 'n hele paar dae. Dan is die gaatjie maar so half duim of 'n duim diep. Nou ja, dan lei hulle nou dinge se maar. Wat dan ontplof die dynamiet, maar hy is net so 'n paar klippies wat uitkom en goeders en dan is dit maar weer 'n proses van vooraf, maar hulle het die hond daar afgemaak om hom verder hier oper te kry nie, want die rotse is te hard. Nee, om Gier van der Wester het my vertel, hier was oom Kobus Loubser gewees. Is seker hier op die hoogste dinge is wat ook die houtboor gehad het, maar oom Gier sê as jy so kom nader stap, dan kraak hy houtboor so dat jy bang is hy kan omval. Maar as die oom nou klaar geboor het, dan los hy die gereedskap net so in die gat. En toe ding is die agtermiddag toe daar nou 'n donderstorm gekom, toe spoel die boor nou daar weg. Nou sê hom Giel, die boor het nou so eend gerol, maar so het die kabel ook nou afgerol. Nou lê die boor hoer onder in die laagte ding is en dan kom die kabel nou so ding is hier kom gaan in die grond in waar hom Kobus geboor het. Het was 'n proses geweest. Ek het gehoor as die banke hard is, dan boor hulle vir ons oud taal nog 'n duim op 'n dag. Nou dan moet jy weet hoe lank is in 'n boorgat geboor. 'n Paar maande.